Ek wonder of daar iemand is wat nog nie getwyfel het nie. Ek wonder ook hoe hierdie boodskap vandag by jou land. Dalk is jy iemand wat vandag sê, ek twyfel nie. Ek is nie op 'n plek in my lewe waar ek enigstens twyfel oor amper enige iets nie. Maar dalk land hierdie boodskap vandag by jou en jy is op 'n plek waar jy twyfel. Ons kan oor God twyfel. Ons kan oor onsself twyfel. En deur die genade het die Bybel vir ons baie te sê oor twyfel. Hierdie Sondag gaan ons op 'n paar plekke in die Bybel lees oor twyfel. Ons gaan die stories, die vertellings, die mededelings lees van mense wat getwyfel het en God se reaksie op hulle twyfel. Ek wil jou regtig uitnooi om Sondagoggend die 16de November in te skakel by die diens in persoon of aanlyn. Ons praat oor twyfel en my gebed is nou dat wanneer ons Sondagoggend mekaar sien en saam in die Here se teenwoordigheid is, wil ek bid en bid ek dat ons vryer sal word, dat God ons sal vrymaak van vrees, want baie keer is daar onder en agter die twyfel is die eintlike emosie, die eintlike ervaring is een van vrees. Ek bid vir Sondag, ek bid vir jou, mag jy vrede en liefde en groei beleef.